Goeiemôre en ek groet julle oude gewoonte hier van die Groot Rivier af. En vanoggend wil ek daarom vir die Kaapenaars sê, ek is saam met hulle bly dat die damme so prachtig vol raak na die geseënde reënval daar. Die mooi foto's van die Bergrivierdam se oorloop en dis absoluut wonderlik as ons daarteen kyk dat daar net 'n kort rukkie gelede so voel dit omtrent geen water in die Kaap oor was nie. Maar ek het gistermiddag het ek so kort messenger boodskapie gekry van Annie Kok waarin sy vertel van haar vriendin wat in Swaziland woon en 'n maand gelede het die vriendin by hulle gekuier en in die gesprekke het dit nou opgekom rondom die voorbereidings wat die Suidlanders tref en Annie het vir haar vriendin gewys hoe lyk die voorrade wat hulle al by mekaar gemaak het vir die sogenaamde moontlike onluste en anargie situasie in Suid-Afrika. En op 'n vraag van wat se kanse dat dit in Swaziland gebeur het, die vriendin geantwoord dat daar nie kanse is vir so iets nie, want sy woon nou al vir 43 jaar in Swaziland en hulle ken nie sulke goed nie. Nou het die vriendin laat weet daar is geen brandstof nie. Die paar geboue wat oor is wat nog iets het om te verkoop, die kos word uitverkoop, winkels is leeg, die wat oor is wat nie uitgebrand en afgebrand is nie. En skielik bevind Swaziland hom in die posisie waaroor ons mense al vir so lank waarsku wat in Suid-Afrika kan gebeur. 'N week terug, 'n maand terug, het niemand kon voorsien dat Swaziland in so totale geweld gaan ontaard, dat daar geen selfoonsyne is nie, dat daar nie kosvoorsiening is nie, dat die brandstof op is nie. En toch wil ons dit glo dat hier in Suid-Afrika gaan niks skeef loop of verkeerd loop nie. Die probleem waarmee ons sit in 'n baie groot mate is 'n konsep wat posgevat het hier in die jare 70's, naamlik bevrydingsteologie. Nou, as jy na die woordeboekdefinisie van bevrydingsteologie gaan kyk, dan is daar 'n klomp verduidelikings dat het eintlik gaan oor dat die skepper, ons skepper, eintlik vir die arme teen die ryke instaan, vir die onderdrukte teen die onderdrukker instaan, en daar het eintlik 'n verdraaiing gekom of plaasgevind in die proses. Maar in Suid-Afrika veral het dit bestek gevat in die sogenaamde anti-apartheid stryd van destyds en het dit mettertyd in die hoofstroomkerke 'n voet vas gevind waar daar gesê het, maar jy as 'n Christen mag nie oorlog maak nie, want jy's 'n Christen, jy's daar, jy moet lief hê, jy moet net jou medemens help. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself is verkondig en ons weet dat die woord naaste kom nie uit die Hollandse vertaling uit nie, maar is self ingeskryf. So behalwe vir die woord naaste wat glad nie gebruik word soos dit behoort gebruik te word nie, wil ek nou nie daarop vasdraai nie. Maar byvoorbeeld gesê dat as jy by een wang geklap word, moet jy die ander wang draai. So jy, as jy 'n regte Christen wil wees, moet jy eintlik bereid wees om 'n slaansak van almal te wees. Nou hierdie beginsel was gemik teen diensplig, teen die militêr, teen die feit dat mense gewetensbeswaar moet opper oor hoekom hulle nie na die Bosoorlog toe wil gaan of dan nasionale diensplig wou doen nie. Ongelukkig het daai konsep die hele, kom ons sê, amper christelike
bestaan van in Suid-Afrika beginne oorneem, tot vandag toe. En ons kry mense wat absoluut 100% passief is, as gevolg van hierdie theologie wat in die kele afgedruk was en verkondig was. So by so, dat mense apathies staan teenoor doen, want God sal help. Nou, Annikie Kleinhans het die prentjie wat hier langs my is, het sy gister op Facebook gedeel. En dis een prentjie van een ou wat besig is om te verdrink in die water, en daar kom een boot aan, en die ou sê vir hom, klim in, en die ou in die water wat amper verdrink sê, nee, God gaan my kom help. En dan sien jy een helikopter wat nader gevlieg kom, kom, klim in die helikopter, nee, sê die ou, God sal my red. En dan die derde prentjie, later in die hemel, met ander woord die oud nou verdrink, later in die hemel, God, why didn't you save me? Here, hoekom het u my nie gered nie? En ek dink, of ja, die Here het dalk een moeilike woord gebruik, maar daar staan, for goodness sake, I sent a boat and a helikopter in answer to your prayers. Met ander woorde, ek het een boot en een helikopter gestuur, om jou te kom red, om jou te kom help. Maar dis nie hoe jy gehelp wou wees nie. Jy wou een wonderwerk sien, wat gebeur. Dis die probleem van ons mense in Suid-Afrika ook vandag. Daai apathiese houding wat voortspruit uit destyds uit, wat nou diep in ons, baie van ons opvattings ingeprent is, die kwestie van, die Here sal help en die Here sal voorsien. Ja, die Here sal help, as jy jouself help. Die Here sal jou die maniere gee, die kundigheid gee, die vermoë gee, om reg te kom, as jy beginne doen. Jy kan nie op jou agtereen sit en verwag dat manna uit die hemel uit moet val nie, want dit gaan nie gebeur nie. Jy moet begin voorberei en doen. Soos Annikie Kok daar berig het oor Swazilandse probleme en die manier hoe onkan die mense gevang is, want na 43 jaar van daar woon, is dit ondenkbaar dat dit in Swaziland sal gebeur. Ek dink een maand terug sou niemand gedink het in Swaziland gaan probleme kom nie. En kyk nou, nou net so, waar allemaal roep, oh, Here help ons, is daar oplossings, word antwoorde gegee, stuur die Here oplossings, maar jy wil dit nie vat nie, want dit kom nie in die vorm wat jy dit wou gehad het nie. Dit kom nie soos jy gedink het, dit moet wees nie. Maar dan, dis nie hoe dit in die lewe werk nie. In my grootste beproewings van my lewe het ek altyd gedink, uitkoms moet op 'n sekere manier wees. Net om baie later uit te vind, dat my slegte manier was God se goeie manier, want in die proses is ek geleer en voorbereid. Ons kan nie alles wat vir ons gegee word, die waarskuwings, die potensiële oplossings, ons kan dit nie net afmaak deur te sê, maar ek hou nie van daai persoon nie, ek hou nie van die Suidlanders nie, daarom sal ek nie aansluit nie. Dan help dit mos nie, jy bid nie. Want as dit dan nou deel is van oplossings wat na vore kom, dan behoort ons dit te vat. Ek kan my al indink in hoeveel mense sal nou sê, maar hoe weet ons? Jy gaan nie weet nie. Al wat jy behoort te weet is, dat God sal jou help as jy probeer, as jy jouself help. So staan vandag op
en begin doen, en moenie, soos die mense in Swaziland, gevang word. Verskoning, hier nou so'n klein hakplekkie gekom in die opname, maar ons kan mos nie toelaat dat ons, soos die mense in Swaziland, het ons broek op ons knieën gevang word nie. Ons moet bewus wees wat aangaan, ons moet voorbereid wees, ons moet planne maak, en wanneer ons begin planne maak, en wanneer ons begin beredeneer, dan sal ons die leiding ontvang wat ons nodig het. So terwyl jy nou vanoggend jou kondensmelk koffie geniet, weet ook, dat ons Hemelse Vader se weë is goed. Dis die beste. Maar hy het vir ons vermoëns gegee. Hy het vir ons hande gegee, hy het vir ons verstand gegee om te dink, om te kan beplan, om voor te berei. En niemand is te goed om dit te doen nie. Niemand is so goed dat hy gespaar sal bly deur niks te doen nie. Ons moet doen. Ons moet gereed wees. Ons kan het net doen met hulp van bo. Sterkte, lekker dag.